arme koko. Al die vrouens is op die neste. Sies tog, hy's lenig. Net alleenig, amper 'n hoender aan. Sies tog, hy's. Waar's hy koko? Waar's die wurmpies? Ooh, soek, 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 soek. Soek mamma, soek, soek, soek. Koko, waar's hy? Het jy mamma? Het jy mamma se hoender? Koko. Die mooiste en die handsomeste hoender aan. Ja. Ooh, hy's so sexy. Ooh, koko koks. Waar's hy? Soek, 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 soek. Soek, soek. Waar's hy? Waar's hy mamma? Waar's hy mamma? Waar's hy? Moet die vrou en die kinders kom wys, nie? Ja. Ja. Ah. Mamma eet nie wurms nie. Hy kan net maar alles eet, oké? Okay? Mamma is vegetaries. Oké. Okay. Waar is hy? Waar is hy vir mamma? Waar is hy? Waar is hy? Waar is hy? Koko. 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 Oeh, baas van die plaas. Net die baas van die plaas, hierdie oukie. Daar is hy. Mama Koko. Mama mooiste, mooiste Koko. Mooiste, mooiste hoender aan. Ag nee, hou op flirt. Nee, hou op flirt. Waar is hy? Koko. Ok. Ok, ok. Hy is net die baas van hierdie plaas. Dat is hy, my mooiste hoender.